toerisme. En hier gaan ons in die son sit en hy saai af. En daar is die Arc de Triomphe. Dit is so cool! Yes! Ek is op een total high! Een so reënerige dag en ons kan met die kar die hele Parys beleef. God is good! Yay! Fantastiek!